Nou kyk, ek was nou lanklaas so opgewonde geweest soos nou en ek dink Bibby net so, nê. Nee. Ek het Johan Bibby agter my. Dekop, Beyer. Hulle is nou betrokke by die Cheetahs. Hier is een van die eerste stappies wat hulle ook weer in die regte rigting kry. So kom ons luister. Johan, hoe lyk dit? Lekker en jy, Chippy? Nee, wat doodstil rustig. Jy het 'n lekker smile op jou gesig, nee. Ja, ek moet sê ek hoor jy's ook dan so opgewonde soos wat ek nou is. Ja, ek is nou regtig so sê hulle soos 'n kind in 'n candy shop, nee. Ja, nee. Sê gou vir my, julle het nou een van die borge van die Cheetahs en hoe het hierdie ding gebeur en hoekom? Ek wil baie graag weet. Ja, ek dink toe Frans en Rory ons kom sien het vir 'n moontlike borg, het hulle ook vir ons gesê weet hulle soek nie eintlik 'n borg nie. Hulle soek iemand wat saam met hulle in 'n vennootskap kan gaan. En dis presies wat ons wil doen. Dis, ons sien hierdie as 'n samewerking, nie 'n borg nie, en as 'n vennootskap, nie 'n borg nie. So ons is baie opgewonde om betrokke te raak by die Cheetahs. Cheetahs, Vrystaat, hardloop rugby, mielies, landbou. Alles is sinoniem. So ons is baie bly om betrokke te wees om ons handelsmerk op hierdie mooi Cheetah rugby trui te sit. Een van die goed wat ek verstaan wat 'n prerequisite was van julle kant af ook, nee, of hoe, ek weet nie hoe dit gebeur presies nie, is laat daar teruggeploeg word in die plaaslike gemeenskappe en jy weet ons sit met 'n ding wat die kleiner skole ontvolk na die groter skole toe ensovoorts, maar om daai talent eerder plaaslik te hou ensovoorts en laat Cheetah Rugby betrokke raak op, ek wil sê, op dorpsvlak by die skole en die goeder saam met julle klinieke, daai tipe van goeders. Is dit ook een van die redes hoekom julle gesê het nee, sjap, gaan? Absoluut, nee. Voordat ons nog begin praat het oor ons handelsmerk wat bo op die trui kom, was ons heel eerste ding waar ons gepraat het was ons platteland en die gemeenskappe in die platteland en die plattelandse skole. Want dit is die voedingsbron op die einde van die dag vir die seniorspanne, maar nie net die voedingsbron vir die seniorspanne nie en vir die Cheetah rugby nie. Daai kinders wat in die platteland bly, wat 'n geleentheid het om beter afrigting te kry in die platteland. As die ouens wat aan die platteland gaan bly, die mense bly in die platteland, nou spandeer meer geld in die platteland wat sal veroorsaak op die einde tot die ekonomiese groei van die platteland wat vir ons op die einde baie belangrik is. Ek stem 100% saam met jou. En dan net in terme van wat vir my so semi 'n riem onder die hart is as ek nou met die Cheetah manne praat. Dink jy hulle is daarom nou in die regte rigting op pad? Definitief. Hoe kan jy nou anders as om 'n wenspan te kry as jy 'n dekalp op jou trui het? So definitief op pad na die regte rigting. As jy ek sien ons handelsmerkie op die trui, daai vlerkie gaan vir hulle vlerke gee, né? Soos ons sê in Engels, it's the lifter. Ons hoop hy lig die game ook. Hy definitief in die regte rigting. Ons sien baie uit om saam met Frans te werk wat die nuwe afrigter is en hy is baie positief vir die jaar en lekker om vir Rory ook terug te hê. Ons is baie opgewonde. Uitstekend, Johan. Dankie baie. Dankie, Chippy. Right, so, net vir hulle sê, ek sien uit na hierdie vennootskap en hoe die goeders lyk. En kom ons kyk of Noodpoot Steyn dat hy hierdie ding steek. Is jy van Farm Spice af? Dekop en die Cheetahs. Tot volgende keer. Groete.